die hoër echelon insetsel, die word aan jou gebring deur Deloitte. Vir innoverende denke en deeglike strategiese beplanning, gaan na Deloitte. Moneyweb, wat verantwoordelik is vir die samenstelling en aanbieding van RSG Geldsaake, doen tans 'n uitgebreide gespreksreeks met bekende sakelui. Die onderhoude wat as mini-biografieë beskryf kan word, is getitel Hoër Echelon. Die gesprekke word in video- en klankformaat op die Moneyweb webtuiste geplaas, terwyl klankgrepe van die onderhoude ook in RSG Geldsaake programme uitgesaai word. Ons sakegas in hierdie Hoër Echelon gesprek, wat op Dinsdag 31 Januarie 2012 opgeneem is, is Dr. Chris van der Merwe, bestuurende direkteur by die private skole onderwys groep Curo Holdings. Goeiedag Dr. Chris en hartelijk welkom by RSG Geldsaake. Goeiemiddag Andries. Chris, voor ons nou praat oor Chris van der Merwe, vertel luisteraars een en ander oor Curo Holdings sy doen en sy late. Andries en luisteraars, Curo Holdings beperk is 'n geluiste maatskappy wat sy ontstaan gehad het ongeveer 14 jaar gelede daar in Durbanville in Kaapstad. Vandag het Curo Holdings ongeveer 16 kampusse met 'n leerdertal van min of meer 8400 kinders. Hierdie leerders strek vanaf graad R, min of meer ouderdom 5, tot by graad 12. So ons praat van gekombineerde private skole en maak voorsiening vir beide Afrikaans en Engels sprekendes. Die groep se markkapitalisasie huidiglik is omtrent so 1,8 biljoen rand en die planne is om die groep uit te brei teen ongeveer 5 skole per jaar om in 2020 ongeveer tussen 40 en 50 skole te wees. Nou kom ons verskuif die gesprek nou na Chris van der Merwe. Waar die eerste keer die lewenslig aanskou en hoe het jou lewe daarna koers gekies, Chris? Andries, ek is gebore net onder Tafelberg, daar in Kaapstad, in 'n plekkie genaamd Rondebos. My pa is oorlede toe ek 3 jaar oud was, ek is deur 'n weduwee groot gemaak. Ons het toe verskuif na Goodwood toe, ook in die Weskaap, 'n entjie van Rondebos af. Ek het my laerskoolloopbaan by Laerskool Goodwood Park geniet, daarna aangeskuif Hoërskool J.G. Meyring toe. Onderwysman geraak aan die Universiteit van Stellenbosch, daarna 'n meestersgraad gedoen en toe uiteindelik 'n doktersgraad, ook aan Maties. En my onderwysloopbaan het ek as te ware in Durbanville begin. So vertel ons 'n bietjie hoe die onderwysloopbaan daarvandaan op sy beurt weer koers gekies. Andries, ek is 'n laerskoolonderwyser. Ek het my eerste pos by Laerskool Jean Lowe in die Kaap aanvaar. Die skool was daai tyd Alex Volsking, Dr. Volsking gewees. Ek is toe baie bevoorreg. Na 5 jaar het ek departementshoof geraak. Na nog 5 jaar het ek adjunkhoof geraak van die laerskool van die Tron. En dit was ongeveer in die jare 1997. Nou in daai jare het die regering ex-model C skole geskrap en daar is die saadjie gesaai om Curo te begin. So kom ons verskuif die gesprek dan nou sommer hier vandaan reguit na Curo toe. Wat het julle toe laat besluit om Curo te stig en wat het julle in daardie stadium laat besef dat daar is potensiaal vir 'n skool soos Curo? Andries, ek wil dit ook net noem, die groepie van ons was allemaal betrokke by die Wes-Kaapse onderwysdepartement. Is 'n besondere groep, want die persoon wat saam met my begin het, Boetie Ungerer, was my mentor en my promotor toe ek my meestersgraad gedoen het. Thys Franken het my eerste onderwyswerk vir my gegee by Laerskool Jean Lowe en Eddie Conradie was daai tyd hun inspekteur van onderwys. Nou ek en Boetie Ungerer het Curo dan begin en om jou vraag te beantwoord, ons kon daardie tyd sien dat die staat bepaald sy klasse moes vergroot het met die skrap van ex-model C skole en ons het altyd geargumenteer, as 'n mens 'n produk teen 'n bekostigbare prys vir die ouer gemeenskap in beide Afrikaans en Engels kon aanbied en jy hou die klasse klein en jy verseker onderwyskwaliteit, moes daar 'n mark gewees het. En hoe Curo te ontwikkel, met die tyd soos wat jy aangaan, dat jylle gesien het, maar dit wat jylle hier het, is 'n model wat baie groter potensiaal het, as dit waarmee jylle in die stadium bezig was. Ons het die skool begin in 'n kerk, in 'n konsistorie. Ek het die laerskoolkinders geneem en Boetie Ungerer die hoërskoolkinders. Na 1 jaar, Andries, het ons die leerdertal opgeskuif van 28 kinders tot 140. Nou ek het so 'n bietjie boukennis ook gehad en hun mediese dokter Log van Niekerk
het die tyd gesit met een prachtig stuk grond, hy het toe 1/3 vernoot geraak, en hy het ons koppe gereik en vir ons vertel van die waarde van bates, vir alles die wil gaan geld leen by 'n bank. So ons het baie respect vir hom, en toe met my boukennis het die rest van my vriende in die kerk school gehou, terwyl ek Kiro Durman wil self met 'n blou oorpak en 10 messelaars en 30 arbeiders gebou het. Na nog 3 jaar was ons omtrent so 400-500 kinders, en daar het ons besef, ons kon ten minste 'n private school van 1200 leerders vestig. Hoe het julle toe in die groter sakewêreld in beweeg? Hoe het julle byklank gevind by die groter sakewêreld? Dis 'n sakewêreld waarby prominente maatskappye groepe soos Janie Meton se PSG groep deesdae betrokke is. In 2005 het Henny Lou, wat daai tyd die bestuurende direkteur van Educor, wat 'n Naspers affiliaal was, ons genader en met 'n voorstel gekom dat Naspers deur sy affiliaal Educor die private skoolmark vanaf graad R tot 12 wil betree. Hulle het toe 25% van ons aandeelhouding gekoop, en ek meen daar het ons blootstelling gekry aan hoe korporatiewe streep sakewêreld werk. Nou, 'n paar jaar daarna, in 2009, toe ons 3de skool gevestig het, het Janie Meton en Piet Meton ons genader, en toe het ons werklik vir die eerste keer te make gekry met sake. Chris, mens sien soveel voorbeelde, te veel en om op te noem, van mislukkings in die landse breë onderwysstelsel. Wat is die suksesresep wat jy sou sê wat julle gevolg het om die welslaa te behaal wat julle tot dusver behaal? Wat doen julle reg? Andries, ek dink ons is 'n klomp eerlike onderwysmanne. Ek dink ons is hoegenaamd nie 'n aanhanger van gemiddeldheid nie. Ons vertel dit ook in die koerante. Ons maak foute, maar ons strewe na uitnemendheid. So ons curriculum norm in ons groep, dink ek, is van hoogstaande gehalte, dit aan die onderwyskant. Ek dink die feit dat ons klein genoeg is, maar ook groot genoeg, stel ons in staat om noukeurige kontroleringsmaatreëls aan die orde te stel, deur ons skoolhoofde, sodat ons letterlik by die hoofkantoor op 'n weeklikse basis ingelig word oor die welvaart van elke skool. En as daar dan 'n fout of 'n uitdaging uitspring, dan kan ons dit baie, baie gou aanspreek. Ek dink dit is een van die redes hoekom ons dit maak. Ek dink ook die sakemodel is baie eenvoudig, Andries. Ek dink ons hou die geldjies baie fyn dop, en ek meen ons kanaliseer ons geld na die regte rigting. So jy weet, jy het nie 'n vreeslike duur gebou nodig om 'n privaat skool te vestig nie. So ek dink die ideale balans tussen fondse na onderwysgewing met inbegrip van die geld wat nodig is om 'n fasiliteit te skep. Ek dink ons het dit reg gekry om die ideale balans te implementeer, en dan is die eindproduk bekostigbare kwaliteit private onderwys. Chris, in die gesprekke probeer ons leer, ons probeer wyshede in die hande kry by sakeleiers wat pad in die sakewêreld gestap het en welslaa behaal het. Die uitdagings waarvoor jy self nou te staan gekom het as 'n sakeleier in die proses, die aspekte wat jy gekortwiek het van tyd tot tyd, wat sou jy uitsonder as enkele van die elemente? En dan wil ek sommer daarmee saam ook vir jou vra, wat het jy geleer daaruit om deur die uitdagings te oorbrug? Ek dink as 'n mense besigheid begin, dan moet jy glo in jou produk, maar jy moet kennis hê. My boodskap aan jong entrepreneurs is altyd, jy moet 'n meester van jou vakgebied wees. In ons geval, ek glo nie ouers sal hulle kinders toevertrou het as ons groepie nie bepaalde goeie kwalifikasies en ervaring gehad het nie. So dit het vir ons vertroue gegee. Dan het die uitdagings begin. En Andries, ek meen ons grootste uitdaging was om ons eerste 10 miljoen rand by die bank te gaan leen. Dit was 'n hengse uitdaging. Paar onderwysmanne, geen sekuriteit nie, besit 'n motortjie en 'n huis. Nou moet jy by die bank gaan vra vir 10 miljoen rand. En dit was dalk vir die bankbestuurder ook 'n eislike uitdaging
om die 10 miljoen rand vir julle te gee. Vreeslik. Andries, ek kan nie vir jou in woorde kan dit net nooit laat internaliseer nie. Ons vra baie keer nog vandag vir mekaar, wat was die keerpunt? Ek dink het was hy eerste klomp. Trouwens, die bank het ek en my vernoot Thuis Franken het vir die eerste keer die geld gaan vra. En die bank het letterlik vir ons gesê, nee, maar gaan wag 'n bietjie in die gang, want die saak het soveel meriete. Ons wil vir julle nog 'n keer gee. Toe roep hulle my letterlik terug, en toe probeer ek weer, en toe sê hulle vir my, ek kan die volgende dag begin bou. Nou, wat het jy toe vir die bankbestuurder gesê? Ek het vir hom gesê, ons het 'n mooi saak hier, ek het vir hom gesê, ons het ons huiswerk gaan doen, private onderwijs, deur die oog van 'n bank, is 'n onbekende fenomeen. Ons weet, hulle weet nie lekker hoe om het te finansier, maar ons wil vir hulle beloof, ons gaan 'n sukses hiervan maak. Ek dink ook, en ek het in my notas dit vir jou neergeskryf, ons het 'n baie eenvoudige sakeplannetjie na die tafel toe gebring. En die sakeplannetjie het gesê, as ons soveel kinders het, kan ons so groot bou. Ons sal nie weer kom geld leen, as ons eers by sê nou maar die volgende 100 kinders uitgekom het nie. En sedert daardie dag het dit 'n kernkomponent van ons besigheidsfilosofie geraak. Wat is die aspekte wat vir jou as onderwijsman en dan nou sakeleier ook die aspekte van die lewe wat vir jou blymoedigheid skep, wat jou opgewonde maak? Andries, van kleins af het ek vir myself 'n vaardigheid aangeleer dat 'n mens moet hard werk en elke deurbraak moet jy vier. En as 'n ou dit kan regkry, dan staan jy die volgende oggend met passie op, want dan kan jy terugkyk na gister en dan kan jy sê, weet wat, ek het gister iets reggekry, en as ek gister iets kon regkry, dan kan ek dit vandag ook doen. So het ons manne treetjie vir treetjie. So, jou vraag, wat kon 'n mens leer daaruit, om treetjie vir treetjie vorentoe te beheer, wel langtermyn beplanning te doen, maar om vandag te laat tel. As vandag op die telbord wys, dat dit 'n sukses was, en jy gaan vir 'n paar jaar so aan, dan sit jy met 'n paar honderd dae wat suksesvol was. En ek dink dit is een van die groot sakelesse wat ek geleer het. Chris, help my as ek verkeerd is. Ek het nou die dag in die koerant gekyk na matriekuitslae vir verlede jaar, spesifiek dan van Curro skole, en die inligting wat in my geheue nog is, dat ek het omtrent 100% slag syfer daar gesien. Nou kan ek nie onthou of dit vir alle skole gewees het. Help my dalk reg, was dit inderdaad vir alle skole? Daarmee saamwerk sommer vir jou vraag dan, as dit so alles, en jy weet, as julle met daai soort van syfers pog, hoe kry julle dit reg om by daai syfer uit te kom? Andries, ons het sedert stichting 100% slaagsyfer gehad, maar nou moet ek vir jou sê, die skoolkie was aanvanklik klein, om 30 matrieks te hê en 100% slaagsyfer, moet ons dan nou ook eerlik vir die luisteraar sê, glo ek nie, was daardie jare so groot deurbraak nie, maar soos die groep groter geraak het, het die uitdagings meer geraak en ek dink die prestasies meer. Ons is besonder trots op laas jaar se uitslaa, want het was A, die eerste jaar, dat ons die onafhanklike eksamenraad se eksamen geskryf het, wat 'n moeilike eksamen is. En 5 van ons kampus het daardie eksamen geskryf, 1 kampus het nog die staatseksamen geskryf, want hulle is bloot nog nie ingefaseer nie. Inderdaad, dit was 100% slaagsyfer, maar baie belangrik vir ons is die getal leerders wat wiskunde geneem het en dit met 'n goeie gemiddeld deurgekom het. 60% van ons kandidate wat matriek afgelê het wiskunde geneem. Ek praat nou nie van wiskunde geletterdheid nie, ek praat nou van die wiskunde, die ware Jakob, daai moeilike ene. Dit is reg, ja. Die ene wat ek so gesukkel het om deur te kom, Andries. Wat ek nou nog mee sukkel. So, Andries, dit en die getal daarmee saam, kinders wat natuurwetenskappe geneem het, ja, dit was 'n baie, baie goeie resultaat, en ons opmerking aan die ouer gemeenskap was, die direksie is tevrede daarmee, maar ons kan nog verbeter. So wat doen julle reg dan? Net so in kort, laat ons verstaan, wat is die wenresep daar? Ek het vanoggend op die vliegtuig gedink, wat gaan ek vir jou sê as jy vir my vra, wat maak die verskil? En toe dink ek, die sukses van enige vliegmaatskappy lê verseker in hulle loodse. As jy nie loodse het nie, dan kan jou vliegtuig nie vlieg nie. Nou wil ek vir die luisteraars sê, ons het baie, baie goeie opvoeders. Wie, Andries, hulle is nie allemaal briljant nie, maar hulle harte is in hulle klasse, en hulle loop die ekstra myl. Nou, ek sou sê,
Dit helpt niet om te wachten tot bij graad 10 voordat je een leerder voorbereidt voor zijn matriekexamen. Dit begin, sedert, ik wil amper vir jou sê, rondom graad 4, waar jou onderrig meer geformaliseerd raak. Waar jou vakhoofde die rationaal van die vak moet ken en moet zeker maken dat sy hele span die criteria vir uitnemendheid van die vak verstaan. En ik denk dit maak een verskil. Chris, die tijd die begin raak so stadig aan Minderag. Waarin is Chris van der Merwe en Kiro hier vandaan op pad? Andries, ons het groot drome. Ons het vir die mark beloof dat ons 40 skole teen 2020 gaan wees. Dit was nou toe ons geluister het. Sedertdien het ons 3 additionele markte betree. Ons het een prachtige skool in Pretoria Oos gekoop, Woodhill College. Daarmee het ons een mark betree wat in termen van ten minste faciliteiten een bietjie in een hoër echelon is as die Kiro oorspronkelijke skole. Maar wat ons baie opgewonde maak, soveel ouders bel ons en sê, joch man, ek wil my kind in een privaat skool heen, maar dit is net een bietjie te duur. Selfs die Kiro oorspronkelijke skole. En toe betree ons wat ons noem die laafooi private skole, waar ons nie 20 kinders in de klas kan plaas nie, maar weliswaar 35. So dit is op dieselfde vlak as staatsonderwijs, maar ons voel dit gaan in bepaalde geur van privaat onderwijs communikeren aan die ouders. Misschien groter klasse, maar die kwaliteit gaan nog daar wees. En dan het ons junior skole begin, Kiro Junior Academies, wat dan hierdie klomp skole moet voer. So ons is baie opgewonden oor die toekomst, ons is nog bezig om ons strategische intentie te herformuleer, maar ek meen die prentjie wat ons geskets het vir die mark om 40 skole teen 2020 te wees, is nou een bietjie te klein. Ek denk ons kan nou al begin praat van so'n 60 skole. Ter afsluiting, Chris, net so in 30 sekondes, een wye vraag en een dalke nie so makkelijke vraag die. Wat moet Suid-Afrika doen om te zorgen dat ons onderwijs op standaard kry en die type van slaagcijfer kry wat ons graag zou wou gehad het? Andries, 2 opmerkings. Die staat het lekker ver gevorder. Ons moet onthou die ratio in baie skole was 20 jaar gelede nog 1 tot 70. Dit het verbeter tot 1 tot 40. So kom ons geef die staat erkenning. Dan is het baie nodig dat ons discipline in ons skool kry. As onderwijzers op betyds opdaag, as al die kinders in die klas is, as jou geskrewe curriculum teenwoordig is, met ander woorde, die onderwijzers weet precies wat die tekstboeken ons vir watter vak en watter graad gebruik, en as ons een systeem van dynamische vakstelselbestuur in klasse kry, waar die vakhoof seker maak daar is kwaliteit onder al die onderwijzers wat daar die vak aanbied, dansloos vervorder. Baie dankie vir die gesprek, dit was Dr. Chris van der Merwe, hy is die bestuurende directeur by die private skole onderwijsgroep Kiro Holdings. Chris, alles van die beste, voorspoed tot anderig, as ons maatskapieresultate kry, of wanneer daar weer nieuwe verwikkeling is, nou praat ons weer lekker hier op RSG Geldsake. Nogmaals, dankie dat jy kon kuier het. Andries, baie dankie vir die geleentheid, dankie luisteraars. En die hoër echelon insetsel die sy gebring door Deloitte. Vir innoverende denken en degelijke strategische beplanning, ga naar Deloitte.